Goeiedag. Ek hoop dit gaan goed met elkeen en dat julle ook geseend is in hierdie tyd. Hierdie klankgreep gaan saam met die 5de April se skriftemplaat van NG Gemeente Jeffreys Bay en is eenvoudig maar net om by te las by die gedeelte wat ons vandag behandel. Of jy alleen is of saam met mense is in die huis, geniet asseblief vandag en spandeer die tyd saam met die Here. As dit jou 10 minute vat, is dit reg. As dit jou 'n uur of 2 ure vat, is dit ook reg. Ons het die tyd en het is goed en lekker om so tyd saam met die Here te spandeer. Vandag gaan ek net so 'n bietjie agtergrond gee en nie baie in diepte ingaan oor wat in die teks gebeur nie, want ek glo elkeen van julle sal met die PDF kan volg en sommer net lekker tyd saam met die Here spandeer. Maar vandag gaan spesifiek oor verandering in 'n tyd waar ons vandag leef, waar ons gedwing word met 'n klomp dinge wat rondom ons verander, is verandering nie altyd so maklik nie en verandering is partykeer regtig vir sommige van ons baie meer uitdagend as verander, maar dit is ook goed so. Maar ek trek dit spesifiek deur ook na die verandering wat ons as Christene in ons lewe moet bring wanneer ons ook sê dat ons gelowiges is. Hoe ons lewens dalk anders moet lyk as die wêreld daar buite. En ek wil jou uitnooi om vandag spesifiek genoeg tyd te spandeer om werklik in diepte na te dink oor die verandering wat jy dalk moet bring in jou lewe wanneer God jou roep om 'n ander lewe te leef. Die teks van Efesiërs 4 vers 25 tot 5 vers 5 is 'n ongelooflike kragtige teks wat baie spesifiek ook praat oor verandering en hoe ons lewens anders moet lyk. En as jy dalk jouself daarin kan raak sien, spandeer tyd saam met die Here en gebruik hierdie tyd. Ek dink nie ons gaan ooit in ons lewe dalk weer soveel tyd hê soos wat ons nou het om te werk aan hierdie veranderings wat nodig is nie. So moet dit nie mis nie. Jy sal sien daar is ook 'n goeie uitdaging of 'n lekker uitdaging. Maak seker dat jy daarby uitkom. Mag die Here by julle wees en julle seën in hierdie tyd. En mag julle die lockdown geniet en die beste maak van elke geleentheid. As julle as gesinne saam met mekaar is, mag julle kreatief wees om mekaar lekker besig te hou en ook die verhoudings en die bande wat daar is sterker te laat groei. Mag Here julle seën en ek hoop julle het 'n lekker dag. Totsiens.